Goeiedag, ek is Gerard van die kerk saam met jou op reis deur die Bybel met die Bybel in 1 jaar span. Vandag het ons die voorreg om Lukas 20 vers 41 tot Lukas 21 vers 4 te lees. En ons sien hier 'n baie belangrike tema: Jesus se identiteit as die Messias. Sy waarskuwing aan die skrifgeleerdes en ook oor die skrifgeleerdes, en dan natuurlik die prysenswaardige offer van die weduwee. Jesus kom wys hier die belangrikheid van 'n opregte hart en nie net van uiterlike godsdienstigheid nie. En dan ook die waarde van die kleinste opregte offer wat aan hom gegee word. Kom ek deel met jou 'n paar gedagtes oor die teksgedeelte. In Lukas 20 vers 41 tot 44 sien ons Jesus se vraag oor die Messias. En hy vra hoe die Christus, die Messias, Dawid se seun kan wees as hy ook Dawid se Here is. En hy verwys natuurlik na Psalm 110 vers 1. Die Here sê vir my Here. En hierdie vraag dui en wys vir ons die goddelike aard van Jesus en sy uniekheid as koning en seun van God. Maar die Fariseërs kon hierdie nie oplos of hierdie raaisel nie oplos nie, want dit het nie in hulle dagse dogma aangepas nie. En ons weet, die kern tot ware geloof is in Jesus as ons Messias, ons redder, die seun van God en die ewige koning. In Handelinge 2 vers 34 tot 36 verwys Petrus ook na Psalm 110 om Jesus se goddelikheid te bevestig. Terwyl Jesaja 9 vers 6 tot 7 beskryf die Messias as die ewige koning. Wanneer ons Lukas 20 vers 45 tot 47 lees, sien ons dat Jesus pertinent waarsku teen die skrifgeleerdes en eintlik hulle aanspreek. Hierdie skrifgeleerdes vind hulle identiteit en hulle status en hulle posisies en hulle godsdienstige uitlewing, uiterlike godsdienstige uitlewing. Maar Jesus ontmasker die boosheid van hulle harte, want hulle godsdiens gaan om hulle self, nie om God nie. Terwyl hulle godsdienstige dade hulle nie kan red nie. Ons weet die Here straf mense wat hul mag misbruik of hulle posisies misbruik. Is ek en jy as bruidskerk van Jesus 'n voorbeeld van God se genade en regverdigheid in hoe ons optree in die wêreld? En nog belangriker, staan ek en jy in 'n lewendige verhouding met die ware God, die Here ons Messias? Dan sien ons in Lukas 21 vers 1 tot 4 die weduwee se offer. Ryk mense bring groot offers en dis kosbaar, dis spesiaal vir die Here, want dit is 'n deel van wat hulle het. Hier kom 'n weduwee wat net 2 klein muntstukkies het en sy gee alles wat sy het. En Jesus erken haar en prys haar en dui dat haar offer is baie meer werd, want dit gaan nie oor die bedrag nie, dit gaan oor die opregtheid en die vertroue waarin sy dit gee, die geloof en die aanbidding waarmee sy dit gee. Ons sien hier, ware aanbidding gaan oor ons hart en nie oor die hoeveelheid of die wat nie. Dit laat my dink aan Hebreërs 13 vers 16, wat sê, gee God die eer deur goeie dade en deel met ander. Kom ons oorweeg bidend vandag. Erken ek en jy Jesus se ware identiteit as ons koning en verlosser? En laat ons hom toe om te heers oor elke aspek van ons lewe. En tweedens, hoe lyk my en jou aanbidding vandag? Is dit vanuit ons hart of is dit net uiterlik in dade? Mag dit eg wees tot sy eer tot alle ewigheid. Groete en seënwense vir jou dag.